Vaselinetjie, die tweede haarlusses van die welsyn. Ek sien jy bly by jou ouma hulle. Weet jy waar jou mama is? Jy is oomie en oupie se meisietjie. En dis dit. Hierdie gebou het verskillende eenhede wat allemaal precies dieselfde lyk. Jy's aan bed, hoekom praat jy so ontmoet? Jy maak seker die bed is opgemaak. Skille, my stiefpa se klere met 'n lighter aan die brand gesteek. Nou, mag ek nie huis toe gaan nie, maar dis ook van. Kom keer die woning. Is dit ook moeilik om 'n swart man te wees? Dis moeilik om enige iemand te wees as jy nie weet wie jy is nie. Hauze, ek stik sy. Stukkie Vaselinetjie. Ek wonder maar net wat Texan gaan sê as hy hoor hy tyd op bastard whitey. Jou ma se liefde is al wat jy nodig het en jy weet is genoeg. Ons is elke dag vir jou so. Jy is perfek want God maak jy foute nie. Dan kom jy agter sy is dalk verkeerd. Jy is nie spesiaal nie. Sy hoort nie daar nie. Nêrens nie. Jy het God 'n fout gemaak.